Beste Bessie maatjies. In 'n sonnige woud vol van lag en pret, kuier Sneeubal, Binkie en Nitty saam. Eendag kry hulle 'n groot verrassing, 'n mandjie vol rooi sappige bessies. Sneeubal spring eerste op en sê: Ek hou die meeste van bessies. Ek het hulle eerste gesien. Sê Binkie met pretensies. Nitty frons. Maar ek het gehelp om die paadjie te kry. Hulle almal stop skielik. Wie gaan die bessies kry? Toe sê Sneeubal: Haai, ek het 'n plan. Wat as ons dit deel? Dan is dit lekker vir almal van ons. Binkie glimlag. Dit klink perfek vir my. Nitty klap sy pootjies. Deel maak die wêreld 'n beter plek vir almal. Hulle vat toe elkeen een, toe twee en toe drie bessies. Hulle lag en knibbel onder die skaduwee van 'n groot boom. Met klein vol magies en harte vol van vreugde, leer hulle dat deel liefde wys en vreugde bring. Baie dankie dat julle geluister het na die storie. Kom ons sing 'n liedjie oor hoe deel wys dat ons omgee. Deel, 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 ge, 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 en een geluk opgege. Deel die besiet, een vir jou, en een vir my, solank jy onthou. Speel en lag, die heel dag haas, bietjie en eetkoring saam. Lag en speel, hoekom nou so skaam? Vriendelikheid groei, as ons almal deel, want dit maak ons harte heel. Deel die besies, een vir jou, en een vir my, solank jy onthou. Speel en lag, die heel dag haas, Dirkie en eetkoring saam. Lag en speel, hoekom nou so skaam? Vriendelikheid groei, as ons almal deel, want dit maak ons harte heel. Deel die besies, een vir jou, en een vir my, solank jy onthou. Speel en lag, die heel dag haas, Dirkie en eetkoring saam. Lag en speel, hoekom nou so skaam? Vriendelikheid groei, as ons almal deel, want dit maak ons harte heel.